ons gaan die volgende, ek weet nie, 2, 3, 4 programma kan daar gitaarlesse wees, daarna gaan die basisse drumlesse volg, en as daar navraag is, denk ek, gaan ek julle so 1 of 2 programma wees op een basgitaar. Nou, basgitaar is lekker, eenvoudig en makkelijk, so dit gaan daar ook so 1 of 2 programma wees, maar hierdie volgende maand, of 2 maanden, gaan ons bietjie focus op gitaar en dromme. So, dit gaan vir my lekker wees om dit met julle te deel. Nou kom ons begin by die begin. Hier sit ek vandag voor jou met 'n gitaar, en mens kry verskillende gitare. Hierdie is 'n akoestiese gitaar. Hoekom is dit 'n akoestiese gitaar? Want hy werk met staalsnare. Hy het 6 snare, en dit is staalsnare. As jy begin gitaar speel, is daar ook 'n opsie vir jou. Hulle noem dit 'n klassiek gitaar. Die gitaar se uitleg is precies dieselfde. Sy snare is net van nylon. So, hy maak jou vingers so seer aan die begin nie. Maar ek sit vandag hier voor jou met 'n klassiek gitaar, dis staalsnare. En ek gaan jou van kop tot toon deurvat, hoe werk die gitaar. Nou, as dit die eerste keer is wat jy gitaar opgetel het, of dalk vir jou gitaar aangeskaf het, of jy leen, jou neef of jou tannie sin, wonder jy dalk, wat is die funksies als op die gitaar? Nou, ons begin hier voor, hier sal julle die knoppe sien. Nou, dit is die verstelbare knoppe van elke snaar, het sy eie knop. Nou, dit is om jou gitaar in tune te kry. Ek gaan nou vir jou deurgaan om te sê wat sy snaar is wat sy tune. So, net so as ons nou by daai kom, dan weet jy, as ons verstellings doen, doen ons hulle aan hierdie 6 versnellings hier. So, dit is jou snare hierso. Nou, ons het 6 snare. Ons het 6 snare, so ons stel ook ons snare 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wat baie confusing is, as jy die eerste keer gitaar is en jy het al voorheen gitaar video's gekyk, almal praat van 6 snare, maar niemand verduidelik mooi wat se snare is 1 of wat se snare is 6 nie. Ek weet self in die begin, toe ek die gitaar opgetel het, praat almal van sit hierdie vinger op snaar 5, sit hierdie vinger op snaar 1, en dan weet ek nooit is 1 hier bo of is 1 hier onder nie. Nou, ek gaan jou vat, as jy voor jou gitaar sit, ons kyk af met ons gitaar, ons kyk so af, so hierdie ene is bo, en daai ene is onder, jou dunste snaar is onder. Nou, die heel onderste snaar tel ons as snaar 1. So, die heel onderste snaar, as jy van bo af kyk, dis 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, ons vat hem van onder af weer, dit is 1, 2, 3, 4, 5, 6. As jy, so nou weet jy, as ons in die video's, en as ek jou na 1 of 2 gaan wys, en ek praat van, sit jou vinger op snaar 5, dan weet jy van onderaf tel as 1, 2, 3, 4, 5. Dan weet jy, dit is hierdie snaar. Nou ook, ons het nou ons snare, maar jy gebruik ook, ons gaan vandag net focus op ons linkerhand. As jy rechterhand spelend is, dan focus ons op jou linkerhand. En ons werk net met 4 vingers. So as jy vir jou vinger sal kyk, ek gaan dit nou na jou toe wys, dan jou duim skakel jy uit, ons werk net met hierdie 4 vingers. So jou wysvinger is vinger nommer 1, jou middelvinger is nommer 2, jou ringvinger nommer 3, en jou pinkie is nommer 4. So ek vat weer vir jou, as ons oor ons vingers gaan praat, dan gaan ons jou wysvinger is 1, middelvinger is 2, ringvinger is 3, en jou pinkie is 4. So ek gaan nou vir jou sê, vat jou vinger nommer 1 en sit hom op snaar 5. So dan gaan ons nog gaan, vinger nommer 1 is jou wysvinger, dan gaan jy gaan 1, 2, 3, 4, 5 en ons sit hom op snaar 5. Maar, as jy nou mooi kyk, sal jy sien jou gitaarnek is verdeel met sulke silwer strippietjies wat daar is. En dit is baie belangrik, want dit bepaal ook wat sy noot jy speel. So ek gaan gevindig vir jou deurgaan. Ons kyk hierdie staalstrippies. Dit verdeel jou nek in verskillende frets. So ek gaan vir jou die eerste een, voor jou eerste ene, is fret nommer 1, dan sit nommer 2 en nommer 3. Nou, meeste kitare, ek gaan my kitaar sy nek vir jou draai, het 'n kolletjie hierbo,
jy sal sien daar's 'n kolletjie. Daai kolletjie is gewoonlik op jou ongelyke getalle, so dit sal wees 3, 5, 7, 9 en 12. Nou jy sal sien by 12 is daar twee kolletjies. Dit beteken jou nek begin van voor af. So as ons hier by 12 gekom het, dan begin ons eindelijk weer by 1. So daai is tegnies weer 'n 1. OK. Ek weet dit klink bietjie confusing, maar die oomblik as ek nou die note vir jou gaan begin uitlê en verduidelik, sal jy bietjie meer verstaan. So kom ons recap net gou-gou vinnig. Ons begin gou-gou, kom ons begin by die nek. Ons gaan hier begin, so dit is fret 'n fret nommer 1, nommer 2, nommer 3, nommer 4, nommer 5, nommer 6, nommer 7, nommer 8 en nommer 9. Nou ons gaan net tot by nommer 9 gaan, maar jy kan dan nou net self aantel. Vir hierdie volgende video's gaan ons net werk met fret nommer 1, nommer 2 en nommer 3. So ons vergeet eers hierdie stuk van die net, al die note en die liedjie wat ek jou gaan wys, gaan net van 1, 2 en 3 afwerk. So kom ons recap gou. As ek vir jou in die volgende video's sê, ons gaan werk met die volgende, dan gaan ons werk met fret nommer 1, nommer 2, nommer 3, gaan ons gaan ons vingers toe, dan werk ons met vinger nommer 1, dat is een wijsvinger, vinger nommer 2 is middelvinger, vinger nommer 3, ringvinger, vinger nommer 4, pinkie. En as ek praat van die snare, dan begin ons van onder af te tel, dan het snaar nommer 1, snaar nommer 2, snaar nommer 3, snaar nommer 4, snaar nommer 5, en snaar nommer 6 is heel bo. So nou het ons ons syfers uitgelê, ons het om 1 tot 6, ons vingers is 4, en ons werk moet ons threads hierso. So nou het ons basiese tellings, want dit is baie belangrik, as ek vir jou sê, sit jou vinger nommer 1, op snaar nommer 5, op die tweede thread. So nou gaan ons gaan, vinger nommer 1 is wysvinger, so ons vat hom so, ek het gesê op thread nommer 2, dan tel ons gou 1, 2, so ek weet hy moet iewers te hierso wees, en dan sê ek snaar nommer 5, dan tel ons 1, 2, 3, 4, 5. So dan weet ek vinger nommer 1 is op thread nommer 2 en snaar nommer 5. Dit klink verskriklik confusing, maar ons gaan dit baie stadig deurgaan. Hier is net dat jy so lank moet begin jou kop laat hardloop en net jou syfers bykry. Maar voordat ons die gitaar nou kan begin speel of ek vir jou noot gee, moet ons daarom weet wat is elke snaar en hoe kry ons om daarom laat hy die regte noot speel. Want as hierdie gitaar uitgestel is, kan ek vir jou enige noot leer en jy kan hom so mooi druk, maar hy gaan op die ouend nie daai noot gee nie.